Als een mens naar die korbeelhuis kijkt, dan zal je zien dat die korbeelhuis het hier die korbeeldak, wat betekent is een ronde dak. En hier die klippen wat zo uitstaan, dat is eigenlijk die leer, want als hulle verder gebouwd, dan het hulle op die leer geklim. En als een mens kijkt, dan zal je zien dat het ook een misvloer die korbeelhuis. Die mis hou die hitte in die winter, hou die hitte terug en in die somer dan laat kom hy weer lekker koelte in hierdie korbeelhuis. Hulle is mis heel van klip gebouw, omdat hier in die Karoo nie ander bouwmateriaal was nie. En daarom het hulle om heel gebouw van klip en aan die mure opgetrek, en dan loop die mure al hoe nauwer na boe om die dak te vorm. En hoekom het hier gebruik is weer, is omdat hier nie bome was nie, ander boumateriaal. Ek dink dit was die makkelijkste manier van bou daai tyd gewees en dit was die klip was beskikbaar, dit was maar net op mekaar gepak en hout was daar nie. Jy kan sien die boomstompe is was maar bome wat hier in die omgewing gewees het, wat hulle hier ingesit het om komberse of goed oor te gooi, dit hang daar oor. In die mure is gate ingebouw. Soos in die slaapkamer is een gat gebouw waar hulle Bybel en hulle kersen neergesit het. En dan partij van hulle het hake aan die muur is soos horings wat aan die muur vastgebouw is waar hulle klere en goed aan opgehang het. Daar is nie gerestaureer aan hulle al die jare nie. En ek sal wat wil gee om die wat nog hier rond is wat die mense weer kan herbou. Dis 'n erfenis, deel van ons erfenis, 'n korbeelhuis, en dit moet definitief geprobeer om hulle te herbou. Ek kom agter die toeriste stel al hoe meer belang in. En vandat ek die een as 'n gastehuis reggemaak het en dit op die internet gesit het, kry ons baie besoekers en die mense stel geweldig belang in. Almal sê hulle wens die mure kom praat en vertel wat in daai jare daar gebeur en wie daar gebly het. Ek is nou, kan jy amper sê, gebore met 'n passie vir korbeelhuise. Dit is te pragtig daar in die veld en nie. Loop daar uit dat jy in 'n glad drome van die ou daarse boermense, hoe het hulle gelewe.